vas in jou hand, maar jy nou net in die saai sit. Hoekom het 'n huis in die land nie? Jy sien wat maak vir die ding? Botto gaan dan gaan jy draai en dan gaan jy nou kyk vir die kamera. Dan jy mis hierdie groen kombuis. Ja. Okay, maar kyk eers vir die laai en dan sodra jy in die yskas vat teen vir die kamera. Okay. Okay, go. Swart muur in kry. Ek het die lig breek. Jy koop nie net 'n huis in die land nie, jy kry ook 'n leefstyl. Hierdie groen kombuis gaan beslis 'n besprekingspunt wees onder jou gaste.